soos oudere gewoonte, saam met my in die ateljee is weer Elsbeth Kreer. Welkom aan jou, Elsbeth. Dankie. Goed, so ons het nou laas week het ons gekyk na die inleiding tot organiese chemie. En daar's net 'n regstelling wat ek wil maak voordat ons begin. Ons het laas gesê dat hierdie video is beskikbaar op 'n YouTube kanaal, Onderwys in Afrikaans, is ek reg? Yes. Maar ons het ongelukkig het dit nie gerealiseer nie, so ek gaan julle stuur na 'n ander YouTube kanaal toe. Nou die YouTube kanaal is Chris de Jordaan. Jy typ net in Chris de Jordaan, jy spel hom CHRISTO en dan kan jy op die YouTube kanaal gaan kyk. Dit is ek dink die ene wat ons laasweek afgedoen, julle sal sien daar's 2, maar die een wat betrekking het op laasweek se opname wat ons in die ateljee gedoen het was organiese chemie deel 1. Ek dink dit is 'n revised ene. Maar in elk geval jy kan maar net gaan kyk of hersiende. Jy kan maar net gaan kyk daarso. Daar's ook ander graad 12 tegniese wetenskap video's ook daar, so as jy iets kan kry wat jou kan help, is jy baie welkom. En ander ding wat ek ook wil noem is, ons doen nou 'n lewendige opname hier in die ateljee, maar dit is wys as jy die video kyk, is dit wys dat jy maar net die video met sy eie klankbaan kyk. En as jy dan nou na die radio luister, dan luister jy maar net na die opname oor die radio. Net omrede dat die redigering na die tyd verskil. So op jy gaan nie, die Engelse woord is nou synchronize. So jy gaan nou nie 'n gesinkroniseerde weergawe kry as jy nou luister op die radio en jy kyk die video nie. So neem maar net dit in ag. So die video het sy eie klankbaan en kyk die video saam met sy eie klankbaan of jy luister op die radio. Goed, so daar's ook baie interessante goed en baie opwindende goed in die agtergrond besig om te gebeur en in die pipeline. En ek en Elsbeth is baie opgewonde daaroor, maar soos wat die tyd verloop sal ons julle ook sê waarna julle moet uitkyk en waarna julle moet gaan en waar julle moet geregistreer en so aan. Goed, maar nou genoeg van my. Elsbeth, bietjie jou beurt om te praat. So kom ons kyk, ons het nou laasweek het ons geëindig met versadigde en onversadigde koolwaterstowwe. Goed, so waar begin ons en waarna kyk ons vandag? Ja. So basies ek net gou vinnig die hersieningie doen. So basies moet ons begin het kyk het na is organiese verbindings en ons het gesê organiese molekule is 'n verbindings wat koolstofatome bevat. So meestal koolstofatome. Hoekom koolstofatome? Koolstof is baie available, skus my Engelse woord, om ons en hy kan 4 bindings vorm. Okay. En toe het ons gekyk na wat 'n homoloogreeks en ons sê 'n homoloogreeks is 'n reeksverbinding wat dieselfde algemene formule beskryf kan word en met verskil met 'n CH2 van die volgende groep. En toe het ons gekyk na 'n funksionele groep en 'n funksionele groep is 'n verbinding van atome of 'n groep atome wat dieselfde chemiese eienskappe van 'n verbinding bepaal. En dan die funksionele groep is ook wat ons kan identifiseer in 'n struktuur. Wat is dit alkaan, alkeen, alkyn ensovoorts. Okay. So dis basies wat ons laas keer nog gekyk het en ons het so 'n halfe inleiding tot organiese chemie gedoen. So nou gaan ons net vandag basies aangaan met organiese chemie en ons gaan na nog funksionele groepe kyk en ensovoorts. Okay, goed. So kom ons begin waar ons opgeëindig het net ter inleiding. Ons het geëindig met 'n versadigde en 'n onversadigde koolwaterstof. So Elsbeth, wat is die definisie vir 'n versadigde koolwaterstof? Okay. So 'n versadigde koolwaterstof is 'n koolwaterstof wat slegs enkel bindings tussen die koolstofatome bevat. Nou dit is my baie belangrik dat ons daai woordjie slegs onthou, want soos alkohole en alkene en alkyne het ook enkelbindings, maar hulle het nie net enkelbindings nie. So dit is baie belangrik as slegs. En verlede jaar in die eindeksamen, as jy daai woordjie slegs vergeet het, slegs enkel kovalente bindings tussen, weer eens tussen koolstofatome, het jy 'n punt verloor. So dit is baie belangrik om slegs enkel bindings tussen koolstofatome vir jou punte, vir jou 2 punte basies daar vir versadigde koolwaterstowwe. So basies wat is 'n versadigde koolwaterstof? Slegs enkel bindings tussen koolstofatome, wat basies beteken, ek sê altyd vir my kinders, ek weet ek sê daarom die verkeerde terminologie, maar dis maar hoe ek het verduidelik, is dat hy is versadig. Okay, so hy kan nie nog bindings op daai stadium vorm nie. So jy kan nie net iets bysit nie, so hy is versadig, hy is vol, hy kan nie iets byvoeg nie. So dis 'n versadigde koolwaterstof. Hy kan nie nou nog verder bindings vorm nie. Ons sal later na reaksies begin kyk, wat se tipe reaksies en dit kry ons.
Okay, so dit is basies 'n versadigde koolwaterstof, slegs enkel kovalente bindings tussen koolstofatome. Okay, so daar's 'n voorbeeld propaan. Jy kan sien dat daar, ons het laas gepraat van die 4 bindings rondom elke koolstof. Elke koolstof moet 4 bindings rondom hom hê, so hierso hy's versadig, soos jy gesê het, hy kan niks vat nie. Propaan 3 koolstowwe met al sy waterstowwe rondom hom en slegs enkel bindings. Goed, so kom ons kyk na onversadig. Okay, so onversadigde koolwaterstowwe is waar daar meervoudige bindings is. So een of meer so dubbel of triple bindings tussen die koolstofatome is. So julle sal sien as julle nou na die YouTube video kyk, is ons alkene en ons het alkyne. So waar daar dubbel alkene of triple bindings alkyne is. So dit beteken daai dubbel of daai triple binding kan basies makliker breek om dan nou 'n dubbel of 'n enkel binding dan later aan te vorm. So dis 'n onversadigde koolwaterstof. So onversadigde koolwaterstof waar daar meervoudige bindings soos dubbel of triple bindings is wat dan later aan iets bygevoeg kan word in 'n addisie reaksie. Okay, goed, so hierso het ons nou 2 voorbeelde gehad. Bit 3.1 wat 'n alkeen is en alkyn pen 2-ein. So ek het 'n dubbelbinding by alkeen wat kan breek om nog enkelbindings te vorm waar gewoonlik jy nog waterstowwe heg. Soos jy nou verwys het na jou funksionele groepe en substitusie en addisie reaksies en ook by jou alkyne. Hierso het ons dan 'n trippelbinding by pen 2-ein. Die pen 2, die 2-ein verwys na die tweede koolstof waar 'n trippelbinding is, maar ons gaan later verwys daarna. Nou hierdie ene pen 2-ein. So daar, as jy hom nou nommer hierso, so daai een is verkeerd daar. Ja, pen 1-ein. So as jy pen 2 moet my trippelbinding daar wees. Goed. Nou, isomere. Isomere is 'n baie belangrike deel. Hulle vra isomere in elke vraestel van die Junie eksamen af, rekord eksamen tot en met die eindeksamen. Definitief, die isomere is regtig baie belangrik. Ek neem aan verlede jaar was dit so 6 punte wat net vir isomere toegeken is. So isomere is regtig 'n belangrike ding. So obviously definisie van isomeer is baie belangrik. Jy moet die verskillende tipe isomere ken en dan weet hoe om dit te identifiseer, maar ons gaan basies nou daarna kyk. So eers is definisie, so definisie is altyd 2 punte. So dis 'n pasala 2 punte, so kan sê wat hulle gaan dit definitief vra. Okay. So isomeer is 'n verbinding met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules staan as 'n struktuur isomeer bekend. So basies hoe ek dit altyd vir my leerders verduidelik, is molekulêre formule is die eenvoudigste manier hoe ek dit gaan skryf. So dis byvoorbeeld C3H8 of whatever, okay? So jou molekulêre formule, so hoeveelheid C's, hoeveelheid H's, whatever daarin is, gaan altyd dieselfde bly, maar jou struktuur in hierdie geval gaan verskil. Okay. So isomeer is dieselfde, altyd dieselfde molekulêre formule, maar jou struktuur gaan verskil van dit. Nou, ons het 3 verskillende tipe isomere waarna ons gaan kyk. Ek sê weer, dit is uiters belangrik dat jy die verskillende tipe isomere ken. Ons gaan nou, as ons gou hier klaar is, sal ek gou 'n bietjie na die vraestel verwys basies hoe hulle hierdie verlede jaar gevra het en ons kan dit soortgelyk weer verwag aan die einde van die jaar. Okay, so die 3 verskillende tipe wat ons kyk is die ketting isomeer. So ketting is altyd maklik dat die kettinge verskil. Okay. Dan het ons 'n posisionele isomeer, so die posisie van die funksionele groep gaan verander en dan het ons 'n funksionele isomeer en dis bietjie tricky. Ek dink jy moet daai toe 'n bietjie oefen en leer is waar jy die funksionele groep gaan verskil. Maar soos ek sê, dit kan mens eintlik leer. So ons gaan altyd leer vir so 'n ester gaan 'n karboksielsuur en vice versa vorm, maar ons gaan later dan daarna kyk. Goed, nee, ek dink dis alles in 'n neutedop. Daai definisie en dan hulle kan ook vir jou vra identifiseer of definieer 'n ketting isomeer. Ja. So dis baie belangrik om te weet die verskil tussen jou ketting posisionele en funksionele isomere. Goed, so hierso het ons nou 'n voorbeeld van 2 ketting isomere. Ons het pentaan en 2 metielbutaan. Nou ek dink dit is baie belangrik om te verwys dat 'n isomeer of kom ek vra vir jou Elspeth, is dit die reël dat 'n isomeer dieselfde molekulêre formule het? Wel, volgens die definisie is dit op hierdie stadium. So jou molekulêre formule is dieselfde, maar in hierdie geval gaan jou struktuur verander. So ek sê altyd wanneer ek met hierdie begin, sê ek altyd vir my kinders, jy sal sien ook in die vraestel, dis gewoonlik vraag 2 in jou vraestel 2, vraag 2. Sê ek altyd wanneer jy so 'n struktuurtjie kry,
tel altyd jou C's en jou A's. So as ons nou hierheen kyk, kom ons kyk na die struktuurformule. So dis pentaan, so pentaan het 1 2 3 4 5, so 5 C's en dan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 waterstowwe. Okay. So ek sê altyd vir my kinders, al voordat jy verder na jou vrae kyk, skryf altyd jou molekulêre formule neer van al die struktuurformules wat jy het, want dan gaan jy maklik kan identifiseer wat is isomere van mekaar. So as ons na hierdie geval kyk, pentaan het 5 C's en 12 H's. As ons dan na die volgende een kyk, 2 metiel butaan, so as weer eens stel daar, soos 1 2 3 4 5 C's en dan die H's 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Okay, so albei het dieselfde molekulêre formule, maar soos jy kan clearly sien, is die struktuurformule verskil en obviously dan die naam. As die struktuurformule gaan verskil, gaan die naam ook verskil. Wat ook kan verskil is dan, soos ons hier gesê, die gekondenseerde formule gaan basies dan ook bietjie verskil, omdat die een nou 'n sy-ketting het en die ander net 'n reguit formule het. Okay, nou kom ons teken gou die gekondenseerde formule vir pentaan. So jy begin met 'n CH3 en dan het ek hoeveel CH2's? 3. Ek het 3 CH2's en dan weer CH3. Dan verendig ek ook met 'n CH3. Yes. Okay, so onthou ons het laas gesê dat jy weet ons lei jou stadig nou in hierdie dinge en daar's nou 'n paar goedjies wat ons nou so lank vir jou gaan sê wat baie belangrik is en wat ons later ook meer gaan klem op lê. Die oomblik as jy 'n sytak het waar jy 'n CH3 het, dan noem ons dit 'n metielgroep. Goed, so in hierdie geval, dit is hoekom ek metiel in my naam het. En dit val op koolstof 2 as ek nou die koolstofnommer. En onthou jou, en ons gaan dit doen met die reëls, jou metielgroep of jou sytak of jou funksionele groep moet altyd op jou laagste koolstof lê. So dit is die kant waarvan jy nommer. As jy nou begin nommer het van regs af na links toe, dan het daai metielgroep op my derde koolstof geval, wat nie korrek is nie. Dis beter dit is die regte manier om hom van links na regs te nommer in hierdie geval, want dan lê metiel op my tweede koolstof. So hierdie gaan nou 'n bietjie anders te lyk. Goed, ek het CH3, dan het ek 'n CH. Hoef nie noodwendig nie, ek moet nie 'n hakie daar rondom sit nie. Die hakie kom rondom die CH3. Want die hakie verwys dat hy 'n sytak is, as ek reg sê dit sê. Ja. Okay, so goed, ek het CH3, dan het ek CH en aan daai CH het ek 'n CH3, dan het ek CH2 en dan eindig ek weer met 'n CH3. Okay, goed, Elsabeth, is ons reg wat dit dan betref? Yes, so ek sê, ons weet net, die belangrikste ding is net, ons moet weet, dis die selfde molekulêre formule en dan obviously, soos wat julle in hierdie voorbeeld kan sien, die struktuurformule verskil. Okay, so soos ek sê, ek motiveer altyd my kinders aan, as jy 'n tabel kry, skryf altyd van almal, maak nie saak wat hulle vra nie, skryf altyd jou molekulêre formule van al jou strukture wat jy kry neer, in vraag 2, want dit is baie maklik om dan te identifiseer, hierdie is dan 'n ketting isomeer, so die molekulêre formule is dieselfde, die enigste ding wat hier verskil is jou ketting. Okay, en dan jou gekondenseerde formule is ook anders. Yes. Goed, so twee posisionele isomere. So posisionele isomere verwys na die posisie van die isomere. Goed, nou hierso het ons pentan 1-ol en pentan 3-ol. Gaan die molekulêre formule dieselfde wees vir albei? Yes. Okay. Goed, so kom ons skryf die molekulêre formule neer. Ja, so dis weer eens baie belangrik, molekulêre formule bly altyd dieselfde. So isomeer, die molekulêre formule bly dieselfde. So as ons nou hierheen kyk, is dit 1 2 3 4 5 C's. Okay. En dan as is die waterstowwe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 waterstowwe, ek skryf nou 'n bietjie anders. So dis 11 waterstowwe en dan OH. So ek skryf altyd C5 H11 OH. H11, nee? Ja. 11 waterstowwe en dan 3 4 5 6 7 8 9 10 11 en OH, yes. Goed. Ja. Kyk, so die molekulêre formule lyk so. Ja. Jy kan ook skryf C5H12O, maar soos ek sê, ek hou daarvan om die OH apart te hou, dat jy kan sien dit is 'n alkohol. En dat jy daai groep gaan skuif. Okay, so in die eksamen as jy skryf C5H12O of C5H11OH, albei sal korrek gemerk word. Yes. Goed, so okay, dan het ons dit uit die weg geruim. Die gekondenseerde formules, ek dink dis baie belangrik, jy weet, gekondenseerde formule
hulle vra tog van dit in die eindeksamen en in die rekord en so aan, so ek dink ons moet dit maar tog inoefen om dit reg neer te skryf. So vir hierdie ene gaan ons sê, wat gaan hierdie ene wees? CA2. CA2, en dan die OA sit ons in hakies. OH, ja. Ok, dan hoeveel CA2 sit ons daar? 3 CA2's en dan eindig ek met 'n CA3. Goed, dan hierso het ek dat ek begin met 'n CA3, dan het ek CA2, dan het ek 'n CA en op daai derde koolstof het ek 'n OH as 'n funksionele groep. Dan het ek 1 CA en ek eindig met 'n CA3. Ja, so CA2, kies. CA2, CA3. CA, ja, ek het 'n 2 daar gemis. Ja. Okay. So weer eens net wat belangrik is, so 'n posisionele isomeer is waar die posisie van die isomeer gaan verander. So ek wil ook net baie keer skuif leerders dit net van die een kant na die ander kant van die struktuur toe. So dis altyd belangrik nommer maar jou struktuur dat jy kan sien dat hy nie weer op een val as jy nou net van die ander kant af nommer of weer op 2 val as jy net van die ander kant af nommer nie. So nommer dit maar altyd vir ek soos ek sê in hierdie geval nommer ek altyd aan dieselfde kant af en probeer altyd die posisie van die isomeer ag die funksionele groep dan net verskil. Goed, dan het ons 2 funksionele isomere. So ons gaan nou hierna gaan ons nou 'n bietjie kyk na die funksionele groepe. En so hierdie is nou iets nuuts vir jou, maar soos ek sê, jy weet ons gaan jou nou stadig maar seker gaan jy nou die verskil leer tussen hulle. Hierso het ons 'n ester en 'n karboksielsuur en hulle lyk baie na aan mekaar en dit is ook een van die foute wat die leerders maak. Hulle raak baie maklik die mekaar tussen 'n ester en 'n karboksielsuur in die eksamen. Ek weet nie of jy sou met my stem nie. Ja, definitief. Wanneer ek ook altyd ek sê altyd vir my kinders ester is altyd vir my maklik eintlik om te identifiseer want hy's die enigste struktuur wat ons nou obviously van leer is waar die koolstofketting met iets anders versprei word, hoe kan ek dit sê, verdeel word, ekskuus my woord. So hy is die enigste een wat met 'n suurstof die ketting half breek. So dis eintlik baie maklik om 'n ester te identifiseer. Karboksielsuur weet ek weer baie leerders word die mekaar, maar ek sê altyd vir my kinders, ek weet my terminologie is nie altyd so reg nie, so moet asseblief dit nie so in die eksamen skryf nie. Dis maar net om dit te identifiseer. Ek sê altyd vir hom dis die grootste struktuur, want hy het 'n dubbelbinding OH. So hy het 2 half. So ek sê hy is regtig 'n groot struktuur. So vir my 'n karboksielsuur en 'n ester moet actually maklik wees om te identifiseer, want 'n ester is groot, hy het 'n dubbelbinding O en 'n OH wat aan een koolstof verbind is. En dan 'n ester is die enigste een wat met 'n suurstof basies 'n koolstofketting breek, as ek dit so kan sê, of verdeel. So as ek reg as ek sê die funksionele groep vir die ester as jy hom moet gaan teken, dan is dit C dubbelbinding O, by enkelbinding O. En dan hierso by karboksielsuur het ek 'n C dubbelbinding O, maar daar's 'n H by. Ja, so ek skryf dit gewoonlik as jy nou daar die gekondenseerde formules het vir die karboksielsuur sal CH3, CH2, COOH wees. En dan die ester sal CH3, COOCH3 wees. Okay, so jy gaan nou so skryf CH3, CH2, COOH. So baie mense sit die dubbelbinding aan, maar ek weet partykeer hou hulle nie van as jy die struktuur sê want hulle sê dis dan meer 'n struktuurformule, nie 'n molekulêre formule as jy nou die binding tussen die C en die O sit. Ja. Okay. So hy lyk so. Yes. Goed, en dan vir die ester sal dit wees CH3. Ja. COO. CH3. Ja. Dit werk as ek sê, dit is maar hierdie is maar oefening eintlik. Veral as hulle nou vir die struktuur, die gekondenseerde formule gee en hulle vir jou vra om die struktuur neer te skryf. Soos ek sê, dis regtig oefening. Mens moet maar oefen hoe om dit reg te kry heeltyd. Want hoe meer jy dit oefen, hoe meer jy dit teken, hoe makliker gaan jy dit kan identifiseer ook. Maar in hierdie geval wat ek maar eintlik wil sê, dis eintlik maklik om met die gekondenseerde formule te identifiseer, want jou COOH aan die kant is 'n karboksielsuur en waar jy 'n O in die middel half het, 'n OO in die middel van 'n struktuur het, is dit 'n ester. Dis so net gou hierdie net gou aan nader aan mekaar skryf want dit daar's nie veronderstel om 'n spasie te wees nie. C, dan het ek 2 O's hierso. Ja. En dan 'n CH3. Okay.
So, soos wat Christen nou verder teken, wil ek gou net basies bietjie na die vraestel toe verwys. So verlede jaar het hulle basies, ek weet ons nou so, ek net so wys. So ek kan sien ek het baie op my vraestel geteken. Gee hulle vir jou soos half molekulêre strukture en ek sê wie altyd vir my kinders, jy teken altyd jou molekulêre formule, skryf jy op jou struktuur, maak nie vrae saak wat hulle vra verder nie. Teken dit eers voordat jy jou vrae verder lees. Nou in hierdie vraestel het hulle vir jou obviously gevra, identifiseer twee isomere. So die vraag was 2 pare isomere en kinders het verskriklik baie punte verloor want hulle het net 1 paar genoem. Daar vra 2 pare isomere. So as hulle sê 2 pare isomere, moes jy letterlik 4 struktuurtjies of basies neergeskryf het om dit te identifiseer. So daar is 2 punte. Dan die volgende vraag sê, ek het nou Engelse vraestel, jy sê rewrite the identified pairs. En dan next to each write down the type of isomer next to it. So die leerders het baie punte verloor want hulle het nie die vraag mooi gelees nie. So die eerste een was al 2 pare, so jy moes letterlik al 4 goeders soos A en B en C en D byvoorbeeld neergeskryf het. En dan die volgende vraag, en dit is waar baie leerders punte verloor het, is jy moet dit herskryf. So jy moet weer sê AB was 'n struktuur isomeer, CD was 'n funksionele isomeer. Baie kinders het net geskryf funksionele isomeer of ketting isomere, maar ons weet nie van watse pare het hulle basies gepraat nie. So dis baie belangrik om die vraag mooi te lees en te identifiseer jou pare en is A en D of whatever en dan sê dit is 'n funksionele isomeer of so ensovoorts. Ja. Okay. Goed, so nou gaan ons bietjie kyk na die funksionele groepe. En ek dink dit is baie belangrik. Nou daar is ons het nou nie alkane hierso nie. Die alkane dink ek het ons nou ordentlik deurgetrap laasweek. Maar ek dink dit is net baie belangrik om te noem weer eens. As daar vir die leerders gevra word soos wat ons gesien het nou in die vorige slide om 'n funksionele groep te identifiseer en om dit neer te gaan skryf, moet jy nie die waterstowwe saam met dit neerskryf nie. Dis net die bindings aan die koolstowwe. En wat belangrik is soos hierso waar jy nou 'n alkohol het, waar die H-deel is van jou funksionele groep. Hy is deel van jou alkohol. Ja. Waar jy 'n aldehied het waar die H-deel is van daai funksionele groep. Ook hierso by jou karboksielsuur wat ons gesien het. Dit is al wanneer daar 'n H geskryf word aan jou funksionele groep. Ja. Dit is baie belangrik. So want anders as jy H's baie heg, dan is dit actually 'n struktuurformule. Dan is dit nie die funksionele groepe nie. Okay. So dit is baie belangrik, moenie H's baie unless hy deel van die funksionele groep is, soos byvoorbeeld 'n alkohol ensovoorts. Maar ja, ons gaan nou kyk, dit was ook 'n vraag in een van die vraestelle gewees wat hulle juist vir jou vra. Verlede jaar het hulle Ester gevra. Ek gee die funksionele groep van 'n Ester, maar wanneer ons by Ester kom, sal ek bietjie verduidelik hoekom baie leerders hulle punte daar verloor het. Okay, goed, so hierdie moet jy net leer. Hierdie leer jy soos 'n papegaai. Daar's nie 'n makliker manier nie. Jy moet die goed gaan fisies teken en jy moet hulle identifiseer. Ja. En dit is al maniere om hierdie te leer. Ja. So as ons maar net gou vinnig weer daarna deurgaan. So as ons kyk na alkene het ons gesê is dubbelbinding. So dis belangrik, daar's 'n dubbelbinding tussen C-atome. Alkyne is trippelbindings. Nou alkylaliede, ek sê altyd vir my kinders skryf dit nou al by daar, soos as jy nou in die slide ook kan sien. So alkylaliede is alles wat in groep 7 is. So dis chloor, fluor, bromien ensovoorts wat in groep 7 is. Waar ek weet baie kinders raak hier mekaar met die X en sê maar ons weet nie waar verstaan die X nie. Okay? So die X staan vir whatever in die groep 7 in die periodieke tabel is. Weereens, as jy jou funksionele groep moet skryf, as in die eksamen gevra word, moet jy dit met 'n X skryf. Moenie CL of BR of iets by dit skryf nie, want dit is dan nie 'n funksionele groep nie, dan gaan jy na die struktuurformule toe. So X ons almal weet represent die halogene wat in fluor, chloor ensovoorts is wat in groep 7 in die periodieke tabel is. Okay. Dan as ons na alkohole kyk, so alkohole weer eens 'n OH groep. Daar wat ek nie daar wil uitlê is dat dis belangrik om tussen die OH die streepie te sit. Ek weet baie handboeke skryf hulle aan mekaar, sê C binding OH sonder die binding tussen die O en die H. Weer eens is nie dis verkeerd want dit is nie deel van die struktuurformule nie, want jy moet aandui daar's 'n binding tussen die O en die H. So dis belangrik om daai binding te skryf. Ek weet nie of jy dit al gesien het, Christen, baie van die handboeke skryf hulle die O en die H aan mekaar vas. Wat as hulle vir jou vra om die struktuurformule of soos in hierdie
geval die funksionele groep te gee, gaan jou punte daar verloor as daar nie die binding tussen die O en die H is nie. Okay, so jy kan nie hierdie O en die H aan mekaar skryf nie, jy moet 'n binding hê Jy moet die binding aandui, yes. Ja. En dan, as ons kyk na aldehiede, nou ek sê altyd vir my leerders, aldehiede is aan die kant van 'n struktuur. So ek skryf altyd so groot binding en ek sê vir hulle, jy skryf daar langs aan kant van 'n struktuur. So jy het 'n dubbelbinding O aan die kant. So hy gaan nie, want ons gaan nou nog ketone kyk wat nou weer iets van anders is. So hy is altyd aan die kant. So 'n dubbelbinding O aan die kant of die end van 'n struktuur. Ons kan eintlik maar sê hy's aan die einde. Aan die einde. Aan die einde van die struktuur. Eintlik aan die begin. Maar ja, want ons begin van 'n hoofnommer. Ja. Sien, so dis bietjie so gesê hy's aan die kant. Ja, so, hy's aan die kant. Dink ek moet daai einde daar uithaal. Ja, nee, ja, hy sit aan die kant. Hy sit aan die kant. Okay, so jy sê hy's aan die einde nie, hy kan aan die begin ook wees. Hy gaan, ja. Kom ons al daai. Yes. So hy's altyd aan die kant van 'n struktuur. Okay. En obviously as ons nou later na name begin kyk, gaan ons altyd van hom af begin nommer. So ja, hy gaan altyd dan op die eerste een wees, maar partykeer, dis kom ek sê altyd vir my kinders aan die kant, want leerders raak as jy nou byvoorbeeld sê CA3, CA2, CA2, CA2 en dan C dubbelbinding OH, raak die kinders as jy nou sê in die begin of in die einde, want dan weet hulle nie van wat se kant af kyk jy basies na die struktuur nie. So ek sê altyd aan die kant, so dubbelbinding O aan die kant van 'n struktuur. En dan wanneer ons na ketone kyk, het ons 'n dubbelbinding O in die middel van 'n struktuur. So in die middel van 'n koolstof ketting het jy 'n dubbelbinding O. So dis wat die twee verskil is. Ek weet baie leerders raak teen mekaar met dit. So ek sê altyd vir my kinders skryf by aldehied is aan die kant en ketone is waar jy dubbelbinding O in die middel van 'n struktuur het. En dan as ons na karboksielsure kyk, karboksielsure weer eens dubbelbinding OH, weer eens 'n binding tussen die O en die H. Weer eens ook dit gaan ook net aan 'n kant van 'n struktuur wees. So die karboksielstuur gaan ook net aan die kant van die struktuur wees. So ons begin altyd ook van hom af te nommer wanneer ons later na die IUPAC name gaan begin kyk. Okay. En dan as ons na ester kyk, ester C dubbelbinding O wat twee koolstowwe beteken. Nou net daar wat ek wil net gou daar stop. Hulle het verlede jaar in die eindeksamen gevra om die struktuur vir die funksionele groep van compound A te gee. Dit was in die vraestel. So dit was 'n ester en dit is baie leerders het hulle punte hier verloor want hulle het of die 1C gelos aan die kant van die O. So hulle het so dit die struktuurformule C dubbelbinding O C met 3 H's aan hom vas. So baie leerders het daai tweede CH3 uitgelos. So hulle het net by C dubbelbinding O gestop. En dit is waar hulle dan 'n punt verloor het. So dit is belangrik om daai C aan die kant ook by te skryf met 3 H's. En weer eens, leerders het punte verloor want hulle is hulle 1 H daar vergeet het. Of selfs daai klein haartjie daar by die C dubbelbinding O, daai een streepie daar vergeet het hulle punte verloor. So dis belangrik, ek sê dit altyd tel asseblief om jou koolstowwe die bindings, dat jy altyd 4 bindings om elke koolstof het. Het jy nou verwys na die funksionele groep wat hulle moes geskryf het? Yes, van die ester, yes. Okay, so hulle moes nie die H's, jy verwys na die bindings, hulle moes nie die H's. Ja. Hulle moes nie die H's geskryf het nie, hulle moes net die bindings geskryf het. Ja, maar soos ek sê, baie van die leerders het daai C met die 3 bindings aan die kant van die O vergeet. Of die ander C, die ander binding aan die ander kant. So baie leerders het net geskryf C dubbelbinding O. En daar het hulle baie punte verloor. Ek meen, dit is eintlik maklike punte, want dit moet jy leer en jy moet dit kan identifiseer. Ja, wat baie belangrik is jy moet net onthou, C het 4 bindings. Ja. Dit is waarop organiese chemie geskoei is, so jy moet jou bindings stel rondom jou koolstowwe. Ja. Goed, is ons klaar daar? Ja. Reg. Ek weet nie of jy nog iets by wil las, soos ek sê. Nee, ek dink jy het alles mooi saamgevat. Okay, so nou gaan ons begin met IUPAC benaming en formules. Okay, so as jy nou saam met ons gevolg het tot op nou toe, dan en jy ken die basiese goed. Nou gaan IUPAC benaming en die formules vir jou baie maklik wees. Net ter inleiding, IUPAC, as jy wil weet waarvoor staan IUPAC, onthou Elsabeth het laas 'n keer daarna verwys. Maak nie saak waarna toe jy onthou chemie is globaal. In elke land doen jy presies dieselfde chemie as wat jy in hierdie land doen. En dit ook geld vir ons organiese chemie. So IUPAC staan vir International Union of Pure and Applied Chemistry. Maak nie saak waar jy en wat se land jouself bevind nie. As jy in 'n laboratorium kom en jy praat oor alkeen, gaan almal weet presies waarvan jy praat. Is dit reg? Ja, definitief. Goed, so
Nou gaan ons na die name van die molekule kyk. En 'n molekule bestaan uit 3 dele. Goed, Elsbeth, waarna moet jy nou kyk hier? Waarna moet jy oplet? Okay. So ek sê altyd vir my kinders, net so voordat ons begin daarna kyk, Christie, ek sê altyd vir my kinders, hierdie tabelletjie, ek het gister hierdie hoofstuk met my leerders gedoen, en ek het vir hulle gesê, jy vat 'n A3 papier, jy skryf hierdie tabelletjie basies neer op 'n A3 papier, en jy sit hom teen jou muur vas, want as jy nie hierdie tabelletjie ken nie, gaan jy basies nie benaming kan doen hier, so dit is regtig baie belangrik. So wanneer ons na benaming van organiese, my tong knoop baie vandag. Wanneer ons na benaming van organiese molekules kyk, het ons eerstens 'n voorvoegsel, 'n stam en dan 'n agtervoegsel. Okay, so ek begin nie volgens daar nie, ek begin altyd met die stam. Okay. So die stam is hoeveel koolstowwe in 'n struktuur is. Okay, so die hoeveelheid koolstowwe. Daai moet jy maar ken. Jy moet weet, as ek 1 koolstof het, is dit met. As ek 2 het, is dit et. 3 prop, 4 biet, 5 pent en 6 hex. Okay, so daai moet jy ken. Okay, so jou stamname is hoeveel koolstofatome jy het. Weer eens, jy tel jou koolstowwe nommer uit, maar ons gaan later daarna kyk en dan skryf jy jou naam. Ek begin altyd, soos ek sê, by die stam. Skryf altyd my stam eers neer en dan kyk ek na my voor- en my agtervoegsels. Okay. Nou, dan kyk ek gewoonlik na my agtervoegsel, so soos ek sê, ek werk 'n bietjie anders. Dan kyk ek na my agtervoegsel. Nou, die agtervoegsel is waar jy jou funksionele groepe geïdentifiseer het. Soos dit alkaan, alkeen, alkyn ensovoort. En dan dit eindig met 'n spesifieke agtervoegsel. So as ons alkaan het, gaan dit met aan eindig. As dit alkene het, gaan dit met een eindig. Alkyne, gaan met ein eindig. Alkohole gaan met al eindig. Aldehyde, al, ketone, oon, karboksielsure, ek sê altyd nosuur of osuur, en dan esters is, deel ek bietjie op. Ek sê altyd, want jy het ek beskryf almal, wanneer ons na die benaming van esters kyk, sal dit daar verduidelik. So jy deel hom basies in 2 op, so jy het 'n butielgroep, en dan het jy noat of waat in die einde van jou ester. Maar ons gaan baie mooi daarna kyk, wanneer ons spesifiek na benaming van esters kyk. Maar die res is maar almal altyd dieselfde, die reëls wat jy volg. Okay. En dan, wil jy iets baie reg daar, Christo? Nee, ek dink dit is belangrik die voorvoegsels ook. Ek dink jy moet baie versigtig wees om nie jou voorvoegsel te verwar met jou stamnaam nie. Ja. As jy nou kyk na een is met, maar hierso is dit mono. Ja. Daai waarna verwys die voorvoegsels eintlik na? Die voorvoegsel verwys na die aantal groepe. So as ek byvoorbeeld 2 funksionele groepe het, dan gaan dit die wees. En maar as ek 2 koolstowwe het, is dit et. Okay. So dit is baie belangrik, so daai middelste kolommetjie as jy na ons slide kyk, is die stamnaam vir die hoeveelheid koolstowwe, maar jou voorvoegsel dui aan hoeveel van die spesifieke funksionele groep jy het. Byvoorbeeld as jy 2 dubbelbindings het, gaan dit die whatever wees, verstaan? En as jy 3 byvoorbeeld alkohole het, gaan dit 3 al wees, waarna ons dan nou later gaan kyk, spesifiek waarna ons daarna gaan kyk. So as ons een van die groep het, is dit mono. Ons sê nie altyd include ons in die mono nie, maar soos ek sê, as ons een spesifiek een het, is dit mono. As ons 2 het, is dit die, 3, 4 tetra en dan 5 is penta. As ons nou die hoeveelheid funksionele groepe, ek sê een het. Okay, soos Elsbeth nou gesê het, baie belangrik hierdie. En dit is 'n goeie idee daai van trek dit op 'n A3 papier, want dan is dit sigbaar. Yes. En hou dit by jou, want jy sal nou sien, hierdie is eintlik die basiese, as jy hierdie basiese goed ken, dan en jy ken jou funksionele groepe, dan is benaming eintlik maar baie maklik. Ek sê ook net altyd vir my kinders, so ek het nog 'n 4de kolom ook by hierdie ene, wat ek nou net die funksionele groepe, die struktuur van die funksionele groepe, soos langs alkane sal ek nou net sê, 'n enkelbinding. So ek add net altyd daai funksionele groepe, dat jy dit maklik kan sien, want ek weet baie van ons leerders is meer visueel. So as hulle sien, alkaan enkelbinding aan, gaan hulle dit baie makliker kan identifiseer as net woorde, soos wat ek sê. So ek add altyd net daai 4de kolommetjie, wat ek sê, teken jou funksionele groepe by, daai byvoorbeeld na jou agtervoegsels. Okay, Elsbeth, kan ek vir 'n bietjie huiswerk gee? Yes. Nou kan jy nie vir ons daai doen vir volgende week nie. Dan ons gaan nou volgende week begin met fisiese en chemiese eienskappe. Ja. Nou voordat ons dan daarmee begin, dan sit ons nou daai wat jy gesê het, sit ons dit vir hulle op en dan kan hulle dit net afteken van die video af. Okay. Ek dink dis 'n baie goeie, dit is so opsonder gewys en as jy daarna kyk, jy weet dit is soos 'n breinkaart basis. Ja.
En nou dit vervat al die basiese goed. So sal jy dit vir ons reggee vir volgende week. Ek sal dit reggee. Yes. Ek dink daai is 'n baie goeie Dis ook idee. baie belangrik om hierdie te leer half eintlik voordat ons volgende week se eienskappe begin kyk, want soos wat hulle dit vra in die eksamen, gaan hulle byvoorbeeld nie vir jou sê jy het 'n alkohol, so hulle gaan vir jou sê jy het pentanol en hexanoon, en dan moet jy weet wat die verskil en sulke goeie. So dis belangrik om hierdie eintlik half te leer ook voordat ons na volgende week se podcast of se uitsending gaan na luister. Okay. Goed, reg. So kom ons begin nou by die begin. Ons gaan nou hulle gee nou vir ons 'n struktuurformule en nou moet ons vir hom 'n naam gee. Goed, so daar's 'n sekere reëls en dis die reëls waarna ons nou gaan verwys stap vir stap, soos wat ons nou die struktuurformules gaan vernoem. En daai stap is baie belangrik want jy moet dit stapsgewys volg. Okay, so hierso het ons nou struktuurvorms. Ons het CA3 met 'n C dubbelbinding O en dan 2 CA's en dan eindig ons met 'n CA3. Goed, so hierso sê ons nommer 1 identifiseer die langste ketting. Goed, so wat bedoel ons daarby? Okay, ekskuus Christine, voordat ek weer begin. Ek sê altyd vir my kinders voordat ek benaming begin doen, sê ek vir my kinders jou boek moet soos 'n inkleurboek lyk. So hulle moet altyd highlighters by hulle hê, verskillende kleurpenne en dit en dan gaan hy sê hoekom. So wat ek altyd sê, vat jou een kleurpen, ek vat gewoon 'n pink want ek hou daarvan. En ek identifiseer my langste ketting. So ek kyk na die C's, so identifiseer die langste ketting, so nou highlight ek een lang ketting my C's. Okay, net 'n bietjie vas dat ek net gou vir jou 'n pink kry. highlighter kry. Ek gaan net jou daai. Daai is nie naaste, jou daai is nie naaste. Kan net vir jou diep rooi kry. Goed, so ek identifiseer nou die langste ketting waarin al die koolstof is. Dit is nou net hier is nou net horisontaal, hy het geen takke nie, so dit is hierdie ene hier. Ekskuus. Laat ek moenie worry nie. Ek skryf bietjie skeef vandag. Ons sit 'n bietjie skeef vandag, so ek hou net vas. Ja. Ons nou net dit reg doen nou. Okay. So, soos ek weer sê, ons identifiseer die langste C-kettings. Nou, net hierby ook, dis belangrik, jou langste ketting moet jou funksionele groep besit. Ons baie keer is al kettings wat langer is, maar wat nie jou funksionele groep in het nie. So, dis belangrik, jou langste koolstofketting moet jou funksionele groep bevat. Okay. So, ekskuus, Christus, so daar het ons hom nou geïdentifiseer, so ons het ons langste koolstofketting geïdentifiseer. So, op hierdie stadium het hy 1, 2, 3, 4, 5 koolstoffe. Okay, kom ons kyk na die volgende een. Okay, so nou hierso het ons nou die stamnaam, so ons okay, so highlight hom nie. Kan nou nie. Okay, kom ek highlight hom gou. Yes, highlight hom, dat is ja. Okay. So ons highlight nou weer, so dis nog steeds dieselfde struktuur. So ons tweede stap wat ons kies, is ons kies die stamnaam. So wat ek nou altyd vir my kinders sê, nou vat jy 'n verskillende kleurpen, so jy vat nou 'n ander kleurpen en jy identifiseer jou funksionele groep. So in hierdie kyk maak ek so 'n sirkel om hom en dis 'n dubbelbinding O. Okay, dubbelbinding O in die middel van 'n ketting. So 'n dubbelbinding O in die middel van 'n ketting. Okay, gaan ek hier C ook ja, nou daar? Ja, ek kon kry die C ook. Yes. Wat? Yes. Okay. So dis 'n ketoon wat ons na kyk. Okay. So dis 'n C dubbelbinding O in die middel van 'n ketting is 'n ketoon. Okay. So wat gaan my stamnaam dan wees? So ek begin dan by stamnaam. So die aantal C's is hoeveel? 1 2 3 4 5. So 5 is pent. Koolstowwe is gelyk aan pent. Ja. Sorry, ek skryf nou verkort nee, weer val hierso. En dan dit my funksionele groep, ek gaan hierso skryf funksionele groep. Ja. Ek spring bietjie vorentoe, maar ja, okay. Funksionele groep is dan 'n ketoon. Ketoon. En 'n ketoon eindig met oon. Oon. So ek highlight sommer die oon, daai op die ketoon. Op die ketoon. Yes. Okay, so wat is okay, ons is nou nog nie by die naam. Nee, ons is nog nie by die naam nie. So ons het letterlik nou net die langste ketting geïdentifiseer en dan jou funksionele groep. Okay. So as ek sê weer, ek doen met alles in verskillende kleure. So ek identifiseer my langste ketting in byvoorbeeld pink en dan sal ek nou groen vat om my funksionele groep te identifiseer wat in hierdie geval 'n ketoon is. Okay. Goed, so jou kleure maak nie saak nie wat vir jou ook al gepas is. Ja. Ek hou maar net van pink en groen. Ja. Okay. Okay, ek wil nou net gou geraai. Nee, dis fyn. Okay. So ek dink kom ons bly maar op daai slides Christo, dan gaan ek maar hier by my aan want anders moet jy alles weer oorskryf. Okay. So dit was nou stap 2, stap 3 kies ons die gepaste agtervoegsel vir die homoloogreeks. Okay. So dit is dan oon. So ons het nou die ketoon geïdentifiseer en dis dan oon. Okay. Dis fyn. Yes, die daai blou raak weg op die skerm, dan kan ek hom nie sien. Nee. Okay, so okay, goed. So die naam is dan
Okay. So dit nou, ons is nou eers nog by stap 2. Okay. As ons nou by stap 3. Stap 4 begin ons te nommer. Okay. So ons nommer dan ons skoolstowwe. So ek sê altyd ek nommer maar gewoonlik vir my leerders seker in potlood. Want partykeer is jy nou op verkeerde kant genommer en dan begin jy weer van voor af nommer. Okay. So aan hierdie kant begin ons altyd nommer die naaste aan die funksionele groep. So in hierdie geval is dit van links na regs. As ek nou regom is, van links na regs. So ons begin by 1, dan jou dubbelbinding O gaan dan by 2 wees, 3, 4, 5. So ons nommer ons koolstof ketTINGS. Okay. En dan weer eens, ek sê net, dit moet altyd, jou funksionele groep moet altyd in die langste ketting wees. Okay. So as ons dan nou genommer het, ek begin altyd met my stam. So ek breek dit altyd neer. Ek sê altyd vir my kinders, moenie die naam direk neerskryf nie, want partykeer jy gaan sien as jy nou metiel en al daai goeders by add, partykeer pas dit nie alles in een lyntjie in nie. So ek skryf hom altyd half so eers soos wat ons dit nou gedoen het. Pentaan, so pentaan is dit en dan sit 'n kettoon en daar's niks ander agtervoegsels of iets by nie. Nou die enigste ding wat hierby wat ons nou moet kom, as ons nou die naam skryf. So die naam gaan pent. Okay. Wat ek nou hierby wil add, ons het verlede keer het ons 'n discussion gehad, Christo, oor wanneer skryf ons pent en wanneer skryf ons pentan. Okay. So wanneer jy soos 'n funksionele groep wat bygevoeg is, soos enige funksionele groep behalwe alkane, alkene en alkyne, is dit pentan. Okay. As dit alkane is dit pentaan. Okay. So enigstens wat ons 'n ander funksionele groep het, soos 'n alkohol, ketone, wes gaan dit pentan. Okay, so dit gaan pentan. Okay, so ek skryf ja, no? Pentan 2 oon. Okay, koppelteken. Ja, 2 oon. Koppelteken oon. Yes. Soos daai. Yes. Okay. So dit is baie, want ek weet baie leerders raak teen mekaar, wanneer is dit nou pent en wanneer is dit pentan. Okay. So pentan 2 oon. Nou net hierso weer Christo, dis baie belangrik. Jou tussen 'n syfer en 'n letter moet jy 'n koppelteken sit. Okay. As jy een van daai koppeltekens mis of nie skryf nie, kry jy nie jou punte nie, verloor jy jou punte. Gelukkig verlede jaar het ons dit part marking genoem. So ons het die pentan het ons dan 1 punt voorgegee en dan die 2 oë 'n ander punt voorgegee, maar soos ek sê, ons weet nie hoe gaan ons dit in hierdie jaar en die einde van die jaar merk nie. So moenie daarop baat dat jy nog net 1 punt sal kry nie. Altyd onthou tussen 'n woord en 'n syfer 'n koppelteken en dan tussen 2 syfers 'n komma. Oh, my tong. Kan. Ja, tussen twee syfers 'n komma. Yes. En dan tussen 'n syfer en 'n woord is koppelteken. Yes. Ja. Nou so 'n naam soos daai. Ja. Jy sê jy tel sal 'n maksimum van 2 punte tel. Ja. Goed, by langer ketTINGS as jy nou kom by, maar dan praat jy van negatiewe merk. Ja. Sê nou maar tussen 2 syfers los jy nou 'n komma uit. Dan begin jy al volpunte kry, maar dan verloor jy 1 punt en as daar nie koppeltekens verloor jy nog 'n punt, so jy kan dalk 2 uit 3 punte verloor. Ja. As gevolg van 'n komma en 'n koppelteken. Koppelteken, ja. Okay. En dit is ook baie belangrik soos wat ons sê, die IUPAC name is altyd dieselfde. So hierdie is baie scientific spesifiek as ek dit so kan sê. Want ek meen waarever ons gaan kom, gaan ons moet dit dieselfde wees. So ek meen ons kan nie nou die koppelteken uitlos en in ander lande skryf hulle die koppelteken nie. So dit moet altyd reg wees. Die skole so streng is met die benaming van IUPAC name. Jy moet jou koppelteken en dit moet altyd reg wees in die agtervoegsels en so voort. Okay. Goed, so het ons nou nogal, hier staan ons 'n alkane voorbeeld. Yes. Nou, ek dink voordat ons begin, ons het verwys na 'n metielgroep vroeër. Wil jy vir ons vertel van metiele en etiele voordat ons begin met hierdie ene? Okay, so dit is basies wat ons nou nog kyk het as ek net terug gaan hier op my slide na daai groep. So ek sê altyd as jy 'n sy ketting het ons as dit 1C is dit metiel, okay? So dit eindig in eel. Ek dink dit is ook dit behoort ook in die handboeke te wees. Ek weet nou nie waar in die handboek nie. Maar so as dit 1 is, so 1 sy ketting is dit metiel, okay? As dit 2 is dit etiel. 3 propiel. Okay. So dit eindig heeltyd in eel as jy 'n sy ketting het. So in hierdie geval hierso het ek 2 C's en 'n CH3, so hierdie is 'n sy ketting. Yes. So dis 'n etiel en hierso is net 'n metiel. Yes. Okay. Goed. So as ons nou weer ons reëls volg, dan moet ons net weer hierso sien. So as ons nou na daai struktuur kyk,
Weer eens, ons highlight ons langste koolstofketting. So as ons nou hierdie vat 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6. So hy is nou net weer reguit my langste ketting. Okay, ek wil net daar stop. Jy sê nou jy nommer nou die langste ketting. Ja. So nou, jy weet, dit is baie belangrik dat jy nou nie verwar word met wat is die langste ketting nie, want van hulle gaan sê, okay, maar is hierdie nie dalk die langste ketting nie, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maar jy kan hom van onder af kant toe, of jy kan hom reguit, want hulle al twee is 6. So dit maak nie saak nie, solank jy net kyk, as die ene sy ketting is, dat hy dan op die kortste nommer is, as ek dit so kan sê. Maar dit gaan gewoonlik, soos op hierdie geval maak het die saak, minus op 3. Okay, ek dink die punt wat ek wil maak is, sal dit wys wees as jy nou kyk na hierdie ketting, om maar altyd die horisontale ketting te vat en nou maar net te verwag dat wat ook al aan hom aangeheg is jou sykettings. Is dit 'n wyse stelling te maak? Nee. Ek sal glad nie, want weet jy wat, want partykeer ek sê altyd vir my kinders, ek vat dit in my klas, ek vat 'n kabeltjie, soos ek nou hierso, weet nie wat is dit nie, maar ek sal soos 'n kabeltjie vat, ek meen, soos dis nou 'n langse ketting. Hierdie ketting kan so wees, hy kan gedraai wees, whatever, hy is nog steeds een ketting. So ek sal nie sê, ons moet sê, dit is nie die horisontaal nie, want partykeer gaan hulle hom so half vir ons gee, wat hy gebuig is, as ek dit so kan sê. In 'n L-vorm. In 'n L-vorm of iets is dit, en dan baie keer dink leerders dis net die langste ketting, en dan, die horisontaal is die lang, en dit is nie. So dis maar altyd belangrik, dis kom ek sê, ek vat maar altyd 'n highlighter, en ek highlight, of ek tel, ek sal sê 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, dis so, en dan sal ek van bo af onder toe en kant toe, so as ek van 1, 2, 3, 4, 5, as ek links gaan, is dit 5 koolstowwe, en as ek weer van bo af 1, 2, 3, 4, 5, 6, kant toe is hy ook 6, okay. So in hierdie geval kan ons hom op twee maniere ons langste ketting geteken het. So ons kan hom reguit horisontaal, of ons kan van bo af onder regs toe hom geteken het. Okay. So jy kan hom nou van daar, voordat ek nou gaan nou nie highlight hier nie, maar net om te wys jy gaan hom daai kant toe of daai kant toe. Nou beide het jy 'n eteelgroep. Daar so as jy hom so trek het jy eteelgroep hier na links, nou as jy hom so trek het jy eteelgroep. En hierdie is ook 'n isomeer. Ja. Van hierdie groep, want ek meen jy het as jy hom nou so trek het jy 'n eteelgroep op koolstof 3 en as jy hom so trek het jy ook toevallig ook 'n eteelgroep op koolstof 3. Ja. Alright, so jy sê ons gaan hom so trek. Ja, ons trek maar die maklikste, so dis die reguit lyntjie is dan 6 koolstowwe. Hou net bietjie vas daar. Okay, nee, is dit reg. Okay. Ek net my mik inkry. Okay. So soos ek weer gesê, highlight die langste ketting, so in hierdie geval is dit 6 koolstowwe. Okay. So en dan vat ek 'n ander kleurpen weer. So en ek sê vir my kinders, jy kyk wat is aan die daai wat jy nou gehighlight het? Wat is aan hom aan vas? Okay. So in hierdie geval het ons 'n mid-teel of 'n eteelgroep. Ons begin met die eteelgroep. So ek sal hom nou byvoorbeeld in 'n ander kleur highlight, okay? En dan die mid-teelgroep highlight ek nou weer in 'n ander kleur. Okay. So ek sal die een in pink en die een in blou en die een in groen byvoorbeeld highlight. Laat die kinders kan sien, want partykeer raak mense die mekaar tussen 'n eteel en 'n mid-teelgroep ensovoorts. Okay. So ek sê ek gebruik dit, my goeders is altyd so kleurvol want ek gebruik verskillende kleure. Dan sal ek nou begin neerskryf. So ek skryf altyd langs die kant neer. Tel ek my koolstowwe. So as ek nou die langste ketting tel, so as ons van links na regs af begin tel, ek sê dit so as dit 1, 2, 3 is my etielgroep dan 4, 5, 6. As ek van die regs af nommer, is dit 1, 2, 3 nog steeds. Okay. So nou van watter kant af begin ons nou actually te nommer? Nou ek sê altyd vir my kinders, jy kyk een wat die swaarste weeg. As ek dit so kan sê, okay. So dis 'n metiel wat 1 het en 'n etiel wat 2 koolstowwe het. So jy begin, etiel is mos nou swaarder as metiel. So jy begin van die linkerkant af te nommer, want etiel is swaarder, as ek dit so kan sê. Ek weet, moet dit asseblief nie so skryf in die eksamen nie, maar dis maar net hoe ek het verduidelik, dat jy weet, wat jy dra die meeste gewig van wat se kant af 'n mens begin nommer. Ja, so ons gaan van links na regs af nommer, so dis 1, 2, 3 is nou my etiel, 4 my metiel, 5, 6. Ja. En dan soos ek sê, ek skryf nooit die naam direk neer nie. Ek deel hom altyd op. So ek sal nou kyk hierso, wat se funksionele groep. So ons identifiseer nou ons funksionele groep. Dit is net enkelbindings. So dit is alkane. So dan sal ek skryf 6 is hexaan. Okay, hexaan. Okay, want hy het net enkelbindings. Okay. Dan
skryf ek, soos ek sê, ek skryf dit altyd onder mekaar en dan later aan skryf ek my naam reg neer soos wat hy moet wees. Okay, dan identifiseer ek my eerste syketting, so dit is dan my etielgroep. Okay, wat ek nou in hierdie geval het. So etiel, so ek skryf etiel. En dan sê ek altyd waar is hy? So hy is op nommer 3. So ek sal sê 3 koppelteken etiel skryf ek neer. Okay. En dan kyk ek na die volgende ene is 'n metiel. So metiel is dan op nommer 4. So 4 koppelteken metiel. Okay. En dan wanneer jy nou daai 3 so geskryf het, nou begin ek my naam te skryf. So nou sal ek my naam aan 1 skryf. So weer eens, as ons nou hierdie, so ons het nou 2 sykettings, maar wat sien skryf ons eers neer? Alfabeties. Alfabeties. Okay, so ons begin met die etiel en dan die metiel. So my naam gaan dan wees, as ek hom nog gaan skryf, nou het ek my tablet hier afgesit, is dit dan nou 3, ekskuus, ja 3, koppelteken etiel. Okay, net gou vas staan. That's fine. Net gou dit is reg maak. Okay. Okay, net 2 sekondes nog. Okay. Soos Okay, so ek het 3 koppelteken etiel, dan koppelteken 4 metiel, ook 'n koppelteken. ook 'n koppelteken, ekskuus, metiel, en dan heksaan. Belangrik om nie 'n spasie tussen die metiel heksaan dan te sit nie. Okay, so dis dan een woord. So alles is dan een woord. Moet asseblief nie spasies tussenin sit nie. Ek weet van die handboeke sit partykeer spasies by veral by esters. So ek sê skryf net alles aan een. Okay. So dis dan 3 koppelteken etiel, koppelteken 4, koppelteken metiel, heksaan. Okay, is alles in klein letters. Ek skryf alles in klein letters. Okay, nou is nou per ongeluk. Dit maak nie saak nie. Ja, dit maak glad nie saak nie. So ek sê ek skryf maar alles net in klein letters. Ek het nou nie onderskeiding gekry vir handskrif toe ek op skool was nie. So daai M is eintlik 'n klein letter. Ja. So, maar in 'n geval, sê nou maar jy's nou in gedagte, jy skryf nou, kom ons sê 3 etiel, 4 metiel, heksaan en ergens is daar nou 'n hoofletter of iets. Merk ons hoofletters en klein letters in jy eksamen. Ek moet jy sê, dit het actually, daai punt het actually nog nie opgekom nie, ons merk dit maar net, verstaan, ons kyk maar eintlik net na die naam. So as ons nou weet, jy weet eintlik wat, want ons probeer, ons kyk nie altyd na, ons kyk na die science, verstaan, my Engels, die wetenskap agter dit. So as jy die wetenskap ken, gee ons vir die punt. So as jy nou 'n hoofletter of klein lettertjie geskryf het, gee ons nou eintlik vir daai punt. Soos ek sê, dis nie altyd reg nie, maar ons kyk of jy die wetenskap of jy die werk actually verstaan het. Okay. So ek hou maar by klein letters. Hou maar by klein lettertjies. So ek skryf maar alles in klein lettertjies. Okay. Goed, so ons staan met 3 etiel, 4 metiel, heksaan. Yes. En ek dink dit is ook baie belangrik om te onthou die alfabetiese volgorde van die funksionele groepe. Ja. Dis baie belangrik dat jou alfabetiese volgorde kry voorkeur. Ja. Okay. Okay. Goed, so hierso het ons 'n alkeen. Yes. Okay. So weer eens, ons highlight ons langste ketting, gelukkig sien dit net reg uit. So ons highlight weer ons langste ketting en dan sal ek weer 'n ander kleurpen vat en ek sal my funksionele groep highlight. Okay, so ek gaan nou swart bly hierso. My funksionele groep is nou daai dubbelbinding. Yes. Okay. En dan, soos ek sê, gelukkig hierdie is net 'n reguit struktuur. So nou begin ons weer nommers. Kom ons begin eers kyk van die linkerkant af. As ons van die linkerkant af nommer, so ekskuus, dat ons net sê is 1 2 3 4 5 koolstowwe. Okay. So as ons van die linkerkant af nommer, is dit 1 2 3. So op nommer 3 is dan my dubbelbinding. As ek van die regterkant af nommer, is dit 1 2. So dan is op nommer 2 my bindings. So ons begin nommer naaste aan ons funksionele groep. So ons gaan van regs na links af nommer. So ons begin by die regterkant. So dan is dit 1 2 3 4 5. Okay. Goed, so my koolstof 2. Dis nou waar die dubbelbinding in voorkom. Ja, by nommer 2. Yes. Goed. Okay. So dan weer eens, skryf jou stam weer. So my stam is 5 koolstowwe, 5 is pent. Okay. So dan skryf ek so pent. En dan my funksionele groep wat ons nou hier geïdentifiseer het, gelukkig sien nie baie sydkettings of iets soos dit nie. So my funksionele groep is dan 'n alkeen. So alkeen eindig met 1. Okay. So ek skryf soos ek sê, ek skryf dit altyd los. So ek sal nou los skryf 1. Okay. So nou moet ons sê waar is die dubbelbinding? Baie leerders los dit uit. Veral as jy dubbel en trippelbindings is. Hulle sê nie waar is die dubbel en trippelbinding. So dis pent, koppelteken 2, koppelteken 1.
So ons sal skryf pent 2 koppelteken 2 koppelteken 1 uitgeskryf. Okay, moenie net eenetjie maak nie. So hoeveel punte vir hierdie? 2. 2 punte. Ja. Yes. Weereens as jy koppelteken mis, verloor jy daai punt. Okay. So in hierdie geval Chris, dis nou wat ek nou voorheen uitgelig het, wat ek net wil sê is dat hierso gebruik ons pent 2-1. So ons sê nie pentan 2-1 nie. So wanneer ons 'n ander soos 'n alkohol, byvoorbeeld as ons nou alkohol daarby gesit het by nommer 2, sal dit pentan 2 al wees. Okay, so wanneer ons ander funksionele groepe het, skryf ons die aanby. Maar as ons net alkene en alkyne het, is dit net pent 2-1. Okay, goed. Okay. Reg, so klam met daai in. Yes. Die Okay. 1. Okay. So weer eens as ons nou na hierdie struktuur kyk, het ons weer dubbelbindings. Okay, so weer eens kom ons haal dit ons langste ketting. So as ons kyk, hy is basies ook en weer reguit. Net in hierdie geval, as jy reguit en opgaan by daai laaste enetjie, is dit nog steeds dieselfde C's, maar hy bevat nie al my funksionele groepe nie. So ons maak hom net 'n reguit, so my is net horisontaal. Okay. En dan begin ons weer te nommer. Okay, so voor dit vat ek weer 'n ander kleur en ek highlight my funksionele groepe. So ek het daar 'n dubbelbinding en ek het daar 'n dubbelbinding wat ek dan highlight. So ek highlight my funksionele groepe in dieselfde kleur. Okay, so wat een gaan ons nou hier, ek het nie gou-gou. Ek maak nie so shame. Yes, haastig vandag. O, ek het 'n geneigtheid om baie vinnig te praat. Ek weet die kleuters in my klas ook, ek sê hulle skryf altyd as 'n klas, hulle skryf dat die BC's dwars want ek praat altyd baie vinnig. Okay, so wat wil jy hierso highlight? Ja, so die alkene. Okay, so ons aan die dubbelbinding. So altyd my dubbelbinding. So ek sal my dubbelbinding en dubbelbinding sal ek dieselfde kleur maak. So alles wat dieselfde lyk, as ek dit so kan sê, maak ek dieselfde kleur. Okay. Dan sal ek net 'n ander kleur vat om my metielgroepe te highlight. So wat se kleur sal ek vat? Ek vat geel. Ja. Okay, so nou gaan ek hier metielgroep highlight. Metielgroepe highlight. So as ek sê alles wat dieselfde lyk, highlight jy. So jy het 2 metielgroepe. So ons highlight die 2 metielgroepe. Kyk hierdie geel kry van weg. Daar's hy. Dis hy. Nou soos hy en daar soos hy. Ja. So ek sê ek lyk altyd maar wanneer ek dit teken en verduidelik, ek het altyd soos 'n ek het soos 'n glasbuis met klomp koutjies in my klas. So wanneer ek dit verduidelik, dis net altyd kleurvol. My hande is altyd so vol kleur van hoe ek verduidelik. So ek moet sê dis die maklikste om te identifiseer, want dan gaan jy ook onthou, jy moet kyk na die kleure om jou getalle reg te kry. So byvoorbeeld hier gaan ons 4 getalletjies gebruik, want ons 4 funksionele groepe, as ek dit so kan sê, wat ons nou hier nog gaan kyk. Okay, so ons het nou ons langste ketting geïdentifiseer, ons het ons metielgroepe geïdentifiseer en ons het ons funksionele groepe geïdentifiseer. Dan begin ons tel. Nou weer eens, as ons van links af gaan tel, gaan 1, 2, gaan my dubbelbinding op 2 wees, maar as ek van regs af gaan begin tel, gaan hy op 1 wees. So ons begin van regs af tel. Okay, so dis dan 1, dan het ek 'n dubbelbinding 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So dan het ek nou 6 koolstoffe, okay. So 6 is hex. So ek skryf hex. Okay. Dan het ek kyk ek hoeveel funksionele groepe het ek. So in hierdie geval het ek 2. Okay. En dan waar is hulle? So hulle eindig met 1. En hulle is by nommer So 6 koolstof 2 is en X. 5. Ja. Okay, so koolstof 2 en 5. Ja, so 2, 5 is daar 1. Is dit dalk 1 so eindig op 1. Ja. En dan sal ek neerskryf by nommer 2 en by nommer 3 is daar 'n metielgroep. Is daar 'n metielgroep. Ja, so as ek sê, ek skryf dit altyd so neer en dan begin ek my naam. So ek begin weer eens, nou waarmee begin ons met my? Wat ek bysoek, so is ek begin met my metiel. Okay, hoekom gaan ek nou nie, want julle mense sal nou sê, maar 1 is nou alfabeties bo, want dit is deel van my stam. Dit gaan nou deel van my stam vorm, nie 'n voorvoegsel nie. Okay, so as ek nou my naam gaan skryf, gaan dit 2,3 en dan is daar 2 metielgroepe en dan roem we as ons hierdie Engels vir my. As ons onthou van daai tabel wat ons nog gekyk het, as ons 2 van dieselfde groepe het, is dit dan die. So ons sal dan 2, 3 koppelteken die metiel. Is die metiel een woord? Die metiel een woord. Koppelteken tussen die die en die metiel. Nee, want dit is altyd wat ek sê. Tussen 'n syfer en 'n
dit loop dit mekaar. Daar is daar 'n koppelteken en tussen twee syfers is daar 'n komma. Okay. Sien die punt wat ek wil maak is en ek dink dit is die fout wat baie leerders maak. Jy dink nou dat die metiel van die D geskei moet word. Nee. Ja. En dit is 'n wanpersepsie. Jy skryf die D aan die metiel. Jy skryf jou funksionele groep en jou D soveel funksionele groepe. Jy skryf dit vas aan mekaar. Ja, so kyk, so dis 2 3 dimetiel en dan is dit hex. So dan begin ons met ons hex. Koppelteken en dan sê ons nou waar ons dubbelbindings is. So ons dubbelbindings is by 2 en 5. Weereens daar's 2 van hom. So dit is die 1 dan. Okay. So my naam is dan is dit 2 en ekskuus, nommer 2 en 5. 2 en 5 is. Oh nee, ekskuus, jy's reg Christus, 2 en 4. 4. 2 en 4, ekskuus, dis reg, 2 en 4. En dan weer koppelteken en dan die 1 is aan mekaar. Weereens aan mekaar. Ja. Okay, gaan jy genoeg spasie nie. Ja. Ek skryf hom net jy mooi hoor hierso. 2,3 die metiel. Dan sit hex. 2,4. Nou, ek het nou van nie genoeg spasie weer. Dis fyn. Dis weer eens net belangrik om te onthou, moet asseblief nie spasies tussen metiel en die hex los nie. Want baie leerders los 'n spasie daaroor. Okay, so dis een woord, dis een naam. Okay. So ek meen jy skryf nie, jy gaan nie Christo opbreek in 2 name skryf nie. So jy skryf hom een. So dis een naam, so hy moet aan mekaar vas wees. Okay, dis maar die maklikste om te skryf. Okay, om te onthou. So dis 2,3 koppelteken dimetiel hex koppelteken 2,4 koppelteken D1 gaan dan ons naam hier wees. Okay. So jy kan sien dit raak bietjie meer complicated, maar dit is dit is maar oefening, maar ek sê dis hoe ek het maar gevind het, hoe meer kleure ek gebruik, hoe makliker sien die kinders dit ook raak. En soos jy kan sien, ons het nou hierso 4 kleure of nou 2 kleure, maar 4 sirkels getrek. So ons moet onthou dat moet 4 lettertjies daar wees en dan moet jy net altyd die D want ons 2 van dieselfde ene onthou. Okay. Ek gaan nie onthou in die afgelope 3 jaar dat ek het ons al die een gehad al. Nee. So hierdie jaar kan dalk die eerste jaar wees. Dis nog 'n moontlikheid. Ja. So fokus bietjie op hierdie ene. Ek sit my geld daarop. Ja. Ons sal dalk 'n die een of 'n so tipe die een kry. Ja. Ja. Goed, so ons nou klaar met die ene. Ja. Reg, alkyne. Ja, alkyne. Yes. Goed, so wat het ons hier? Okay, so weer eens ons selfde resep weer en weer. So ons haal dit ons langs die ketting. So van hier af gaan ons nou dis nou waar ek gesê het wat jy het gesê het wat ons net sê horisontaal. As ons nou na hierdie voorbeeld kyk, kan ons nie net horisontaal gaan nie. Want as ons net horisontaal is dit 1 2 3 4 5 koolstowwe. Maar in hierdie geval as jy hom buig, het ons 7 koolstowwe. 1 2 3 4 5 6 7 koolstowwe dan op ook. Okay, so ons haal dit om van links na regs. Okay, van links na regs. Ja. Nou dit net mooi highlight. En dan op. En dan op. Ja. Okay. So dit gaan dan my langste ketting dan wees. Weereens dan vat ek 'n ander kleur. Ek highlight dan my alkyn, so daar's 'n trippelbinding. Alkyn hierso, my trippelbinding. Yes. En dan vat ek my metielgroep weer 'n ander kleur waar ek dit. Yes. Okay. Ek weet wat se kleur gaan ons hier gebruik, sommer blou. Okay, so nou so metielgroepe. Ja. Dan net die blou. So daar is en waar is die net daai een metiel. Ja. Net daai een. Okay. So dan weer is as ons nou weer begin nommer. Nou as ons nou ons gaan nou van hierdie kant af nou van die links na regs begin nommer. So dis 1 2 3 is dan waar my trippelbinding gaan wees. 4 5 6. Ja. 2 3 4 5 6 7. Okay. So as ons nou 7 koolstowwe is, het okay. Ek dink in tegniese wetenskap eintlik stop ons maar net by 6. Ja, ons stop by ja. So, ja. Maar ag, leer dit maar dit is maar dieselfde resep. Okay, so 7 koolstowwe is het. Okay. En dan skryf ek weer neer dis alkyne. So my funksionele groep is alkyn en dan eindig met ein. En dan wat het ek nou weer? Waar is hy? Skryf weer waar is hy? Hy is by nommer 3. So my alkyn is by nommer 3. En dan by nommer 2 het ek 'n metielgroep.
metielgroep. Vashou hierso. Fine. Okay. So as ek weet, ek skryf alles neer wat ek het. So ek het is my hoeveelheid koolstowwe, dan my funksionele groep is 3. Ag, het ek 'n trippelbinding wat dan alkyne is en dan op nommer 3 en dan op nommer 2 het ek 'n metielgroep. Okay, so alkyne eindig met 'n IN. Ja. En dit is by nommer 3. Ja. En dan het ek 'n funksionele groep my metiel. Ja, wat by nommer 2 is. Hy is by koolstof 2. Ja. Sien, ek skryf dit maar altyd so neer, Christo, want partykeer as jy begin met jou naam, het jy nou ook iets vergeet en dan het jy nou in die begin van die lyntjie begin skryf of aan die agterkant en dan pas alles nie mooi in nie. So ek skryf maar altyd al 3 so neer en dan skryf ek my naam neer. So en as ons nou begin met die naam, begin ons dan by die metiel, by die metielgroep, skus. So metiel is 2, so dis 2 koppelteken metiel. 2 koppelteken metiel. Skus, kan ek jou net gou breek daar? Shame. Ja, nee, ek sê ons as ons maar 'n bietjie hakkerig is maar omdat ons nou probeer skryf en teken soos wat Chris in die begin gesê het, daar is 'n YouTube link wat jy dan die video saam met ons stemme dan kan hoor. So dis dan baie makliker, maar soos ek sê, baie leerders het nie toegang tot dit nie. So dan kan hulle ons net volg oor die draadloos soos wat ons dit ken. Okay. So as ons nou begin skryf weer eens, so is 2 metiel, dan het ons Okay, so hy word net aan een geskryf as jy koppelteken nie. Yes. Het en dan by nommer 3. So dis het koppelteken 3 ein. 2 metiel het 3 ein. Ja, okay. Weer eens onthou jou koppeltekens tussen die syfer en 'n letter, seker reg. En asseblief, dit is regtig baie belangrik dit want jy verloor punte. As jy 'n koppelteken vergeet of 'n komma vergeet, verloor jy jou punte. Weer eens, dubbel en trippelbinding skryf ons net het. Ons skryf nie het dan op 3 ein nie. So by ons ander voegsels wat ons later daarna sal kyk, begin ons dan die het dan bysit. Okay. Goed, so nou as ons nou kom by haloalkane, dit is nou jou alkohol, is ek reg? Nee, haloalkane is jou halogene. Dit is jou nie alkohol nie, halogene. Van die periodieke tabel. Goed, so hulle praat van primêre, sekondêre en tersiêre. Ek dink daar was nou in die afgelope tyd was daar so 'n vraag gewees in die eksamen, hè? Hulle het gevra oor primêre alkohole. Hulle het 'n struktuurtjie gegee en gevra of dit primêre, sekondêre, tersiêre alkohol was. Okay, so verduidelik vir ons wat bedoel jy daarmee? So basies wat dit is, die primêre sekondêre, ek het baie leerders dalk te mekaar. Ek sê altyd kyk net dit is wat aan vas is. Okay. So as ons kyk na 'n primêre haloalkaan, dit maak nie saak of dit nou primêre alkohol whatever is nie. So primêre haloalkaan beteken dit waar ek 'n C het met whatever my halogeen is en dan aan wat hy vas is. Okay. So as ek 'n C, 'n koolstof het wat aan nog een koolstof vas is. Okay? So ek het 'n haloalkaan wat aan 'n koolstof vas is en dan kyk ons na daai koolstof. So ek vat nog gewoonlik ook 'n highlightertjie. Ek highlight daai koolstof hier. Okay, of ek hom krummel. En as hy aan een koolstof nog vas is dit 'n primêr. Okay. So daai een is aan nog een vas, dan sê hy 'n primêr. As ons na die sekondêr kyk, so ons vat nou dieselfde koolstof met my halogeen, maak nie saak wat se halogeen dit is nie, en daai koolstof is aan 2 koolstowwe vas. Dan is hy 'n sekondêre haloalkaan. Okay. En dan die tersiêre haloalkaan is as daai C wat aan my halogeen vas is, ek sê ek haal dit hom altyd so rond, as hy aan 3 ander koolstowwe vas is hy 'n tersiêre haloalkaan. Okay, so maak dit saak, ekskuus, sal jy nie rede aan, maak dit saak aan waar kan hierdie koolstof hier wees, kan die koolstof daar wees? Ja, jy tel altyd net hoeveel, so daar kort nog een koolstof by die tersiêr. Okay. So jy kyk altyd, dis kom ek sê, ek highlight altyd maar my X en my koolstof. En ek kyk dan daai enetjie aan hoeveel is daai koolstof vas, want baie leerders dink jy kyk net na die haloalkaan, hoeveel is aan die haloalkaan vas, maar daar gaan altyd net een aan die haloalkaan vas wees. So jy kyk na die koolstof wat aan die haloalkaan vas is, aan hoeveel hy verbind. So 'n primêr is daai koolstof aan nog een ander koolstof verbind, 'n sekondêr is hy aan 2 nog verbind, en tersiêr is hy aan 3 ander koolstowwe aan verbind. So ek gaan net basies sê CX aan een koolstof verbind. Yes.
aan een koolstof koolstof. verbind. Ja, Dan hierso het ek 'n CX aan 2 koolstowwe verbind. Ja, die sekundêre alkoon is aan 2 koolstowwe verbind. En dan By die tersiêr is my CX aan 3 koolstowwe verbind. 3 koolstowwe verbind, ja. So dit is eintlik baie maklik om dit te sien. Hoekom is hierdie belangrik, Christo? Want later aan gaan ons sien, gaan ons leer oor die chemiese eienskappe en hoe beïnvloed dit jou kookpunt en jou smeltpunt en daai goeders. So dit gaan dan belangrik wees om te identifiseer is dit primêr, sekundêr of tersiêr om te weet hoe kan dit jou kookpunt ensovoorts beïnvloed. Maar soos ek sê, dit gaan ons later aan kyk. Kyk, ek dink ons is daarom amper klaar. As ons kyk na ons alkohole, dis presies dieselfde. So as ons 'n primêre alkohol het, is dit ook nou net weer as ek 'n koolstof het, OH, weer eens onthou jou binding tussen jou O en jou H, as hy aan een ander koolstof verbind is. Okay. 'n sekundêre alkohol, as ek weer my COH het, wat aan 2 koolstowwe dan verbind is. En dan 'n tersiêre alkohol, as ek weer my COH het, wat dan aan 3 ander koolstowwe verbind is dit 'n tersiêr. Soos ek sê, ek teken dit gewoonlik net so. Ja. More or less. Nee. Kyk, sien dis ek sê die koolstof moet aan 2 verbind wees. Ja, die koolstof wat aan die alkohol vas is, moet aan 2 verbind wees. Nog nee, aan die ander ene. Waar is ons nou? By daai ene. By sekondêr. Ja, by sekondêr. Aan die een wat die OH aan vas is. Okay, ekskuus. Yes. Okay. Sien dis verstaan, dit is waar baie leerders ons maak die fout, verstaan jy? Dis kom ek sê dis hoekom ek altyd omkring. Ek omkring my funksionele groep saam met my C en ek add dan aan my omkringde ding. As ek dit so kan sê, add dit aan my C. So hierdie okay, goed. So ja. Daar is my yes. So hy moet nou fisies aan hierdie koolstof moet hy dan nou 3 koolstowwe hê. Okay, so daai ene moet uit. Okay, dis belangrik nie los om Christo, want daar kan jy nog sien as daar nog 'n ketting aan is dit fine. Verstaan? Obviously gaan hier nog kettinge aan wees aan hierdie, moet ons kyk na spesifiek na die C wat aan my funksionele groep vas is. So as ek daar net een ander C nog aan daai C vas is dit primêr, as dit 2 is dit sekondêr en 3 is dit tersiêre alkohol. Okay. Goed. Okay. Gaan ons sommer hierdie ene maar ons laaste ene maak of hoeveel tyd het ons nog? Ek dink ons tyd is actually al verby, Christo. Ons is al 1 uur en 15 minute besig. Okay. Alright, so ek dink soos wat ek sê, die leerders wat dan nou op die YouTube gaan, daar is dan nog 'n paar voorbeelde van ander funksionele groepe, so hulle kan maar dit vir die benaming deurgaan en dan sal ons ook dalk volgende keer dalk net vinnig weer daarna kyk na die verskillende tipe funksionele groepe en dan hoe ons dit gaan benaam. Okay, goed. Ja, ons is nou redelik tyd het so vinnig bygegaan. Elsabeth, weer eens baie dankie vir jou tyd. En oukies, julle het nou nog so 'n maand van by die huis oor voordat julle terug gaan skool toe en doen jouself die guns en gaan oefen nou hierdie. Jy gaan die lewe vir jouself baie makliker maak en jy weet tot en met nou toe al wat oorbly is chemiese en fisiese eienskappe wat eintlik baie maklik is as jy jou strukture ken. As jy jou strukture ken, ja. Ja, so baie sterkte vir julle en leer hard. Ons sien julle weer lekker aan verder. Right?